En ons het gasten in die atelier. Nee, ons lieflinge, baie welkom. Baie dankie, ja, lekker om weer vir julle te kyk. So op hierdie koue uit te kom sonder hare. Ek weet nie wat ander mense daai het. En ek weet nie sien nie. Ek weet nie wie nog nie. Ja, ek ook nie. Ek kan nie glo mense doen dit nie. Ek kan nie glo nie. Hoekom? Ja, as ek jy was, wat ek al gesien het dat ouens doen, hulle groet ten minste hulle ken dit toe. Daar net iewerster. Ek het gister actually is hierdie afgeskeer spesiaal vir julle. Net dat ek 'n bietjie skoon, ja, 'n bietjie van 'n nuwe skoon voorkoms. Presies, ja. Net spesiaal vir julle. Ja. Hoorie maar so in die koue, het voel altijd vir my, as het so koud is, dan is het die maan wat huil. Ys huil. Nee, oor die maan se traan, ja. Dis die nuwe enkelsnit. Dis die nuwe liedjie waar ons praat. Ja. Dis ons inleiding. Dis ons nuwe enkelsnit, ja. So, waar gaan dit? Die maan se traan het ek geskryf, omdat ek dink, wanneer mense baie keer opkyk, jy weet, dis nou 'n bietjie van 'n klisjé, maar ek dink dit is 'n verbintenis wat ons allemaal na dieselfde ding kan kyk, maak jy saak waar jy op die aarde is nie, en het konnekteer ons na mekaar toe, en jy weet sê, hartseer is, as jy nie iemand verlang, en jy weet, jy kan opkyk na die lig wat die maan verskaf, en na die cirkels wat hy maak in jou hart. Gee net so 'n bietjie liefde weer terug, na Shanay. Definitief, ja. Lots of love. Lots of love. Shanay, spesifiek hierdie liedjie, wat staan uit vir jou? Wat is vir jou lekker van hom? Toe ons die serie opgeneem het, was dit my gunsteling van hulle allemaal, en dit staan nog steeds vir my uit. Dit het so'n connectie met my, die woorde en die melodie ook, dat het so tyd in my kop was. Ja, maar Rudy skryf altyd so mooi. Wat sy sê is die eerste ding, en jy kan ook daarop antwoord, Rudy, want party mense is geneig om eers na die melodie te luister en die emotionele konnotasie daar te maak, terwyl ander mense sê, nee, ek luister eers na die liriek en as het my dan vang, dan gaan ek verder. So wat, vir julle al twee, wat sy sê, wat is die eerste trekkrag? Vir my is het maar al twee saam. Is het 'n kombinasie? Die woorde, ek luister na die woorde terwyl die melodie met my met jou praat, ja. Vir jou, Rudy? Wat is hoe ek skryf. Ek het vir mense al gesê, ek het in die badkamer al my dubbelplatinum liedjies geskryf, en dan bly ek daar, want in die spasie van die badkamer lê die liedjie, dit klink verskriklik vreemd, maar 'n toilet kan vir jou geld maak. Nee, ek kry die liedjies soos byvoorbeeld Johanita sê, dit is in woorde wat ek geskryf het, was ek in 'n kabelkar bo die leeuws, en ek het vir jou gevra, kan my sê die ding stop nie, want toe ek die leeuws sien, en ek kry die melodie en die woorde altyd saam, ek kry die koor kry ek altyd saam, en as dit nie vast sit nie, en ek skryf nie die liedjie in 10 minuut en dan skrap ek om. Ja. En dan nou, 2018, ons is nou in die middel. Hoe lyk het met die toer en die optredes? Is julle besig? Lekker, ons was nou in die Kaap. En dit was koud in die Kaap. Oh my word. Baie koud. Ja, ek het allemaal gevrek. Toe kom ons terug en is dit nog kouer hierbo. Ja, nie, maar dit was baie koud. Nie, maar dit gereen julle, maar dit is lekker sauserig. Maar dit was eintlik 'n baie wonderlijke ervaring. Ons het 2 vertonings gehad, ja. En dit was wonderlik, ja. Sal julle ooit een serie doen, want omdat jou liedjies is baie sterk, julle stemme is ongelooflik. Dankie. Om te sê, jy weet, bring klomp ouwens en werk saam met 20 kunstenaars, 20 songs met elke ene gastkunstenaars, sal jy so iets doen? Ja, ek, jare terug het ek aan so'n project gewerk, en het baie keer werk en iets, en dan gaan het by jou verby, want dan kom die volgende ding, en dit voel vir jou asof het groter en meer is, en dit was toen nou hierdie ene keer wat hier sit, wat toen nou gekom het en alles omgedraai het en op sy kop geneek het. Maar is daarom vir die goed? Vir die alles vir die goed. Alles vir die goed. Nee, ek sal saam my onderste boos staan verlang. Maar ja, definitief kyk ons na so ietsie. Verseker, ja. En ek wil probeer om van die grootste goed wat ek gedoen het met die kunstenaars en saam met ons by mekaar te sê. Dit sal actually baie naas wees. So, julle gaan vir ons ABBA medley doen in die einde van die show, maar nou baie vinnig, die eerste woord in julle koppe opkom, julle kan het gelijk sê, ek geef jou woord en dan moet jy sê wat jy dink. Ok. Sarah, Carrie. Reis. Brand. Cycloon. Warwin. Warm water. Brand. Brand, ja. Sagte mat. Lee. Katte. Fluffy. Sinus. Ebba. Legendaries. Alice Cooper. Luister nie rechtig nie. Ek ook nie. Sokker. Kyk nie rechtig nie. Drama. Drama. Is een goeie. Drama. Wil jy ons sien uit net vinnig, hoekom Ebba medley? Ach, ginsteling. Een van my ginsteling goed om op die vertoonings te doen. Die mense klap en gul saam. En die lekker ding is, jy het nie gewoon nie, weet jy precies waar het gaan. En jy weet precies wat die liedjie is. En om die mense sy reaksie te sien is vrek lekker. Want ek denk, hulle geniet het soveel soos ons. En Jim Nyssen is definitief Chicky Tiet al ginsteling. Want jy sê Ebba to sê sy. Ons het so lekker medley. Ja, en sy sing jy heller as. Net veel sê. Ek sien uit, ons sal het vir die luisteraars ook speel. Ons sien uit. Dankie vir die keier, want hierdie koue getrots hier. Dankie, ja. Dankie vir julle. Altyd
altijd vet breed. Altijd. Ja.